Welkom by Zwinkenetti Connect. Ek kuier vandag saam met Lenet. Sy is 'n mamma van Zwian wat 5 is en ons gaan net so 'n bietjie tyd saam spandeer. Hallo Lenet, welkom by ons. Dankie vir jou tyd. Dankie. Ons het nou so 'n bietjie begin gesels oor Zwian en ek wil graag weet, wat was julle uitdagings tot op hede toe wat julle gehad het met hom? Goed, ons het 'n pad gestap. So Zwian is in hard lockdown gebore. Ek het 'n baie moeilike swangerskap gehad met preeclampsia. So hy is met 'n noodkeiser gebore sonder pappa in die teater. Dit was net ek. Hy is toe dadelik neonatal toe gevat en hy was vir 2 weke neonatal. So toe kon ek hom eers kry. So met al sy baba mylpale was hy agter, wat ek gedink het is fyn, want hy is 'n premature babietjie. So dit het my nie veel bekommer nie. Tot ons by graad RR begin het, in 'n laerskool, 'n hoofstroom laerskool. En daar het hulle vinnig agtergekom iets is nie lekker nie. Hy sukkel regtig met die aanpas en die druk om hom. Toe het ons hom by 'n neuroloog gehad en ons het sielkundiges en terapeute betrokke gehad, waar hy toe finaal gediagnoseer is met 'n leeragterstand, spraakagterstand en ook ADHD. So ons oggendroetine was baie baie moeilik geweest. Hy sukkel om klaar te maak, sukkel om die normale basiese roetine te volg van tandeborsel, aantrek, ons gaan skool toe. Trane het al by die huis begin. Dit was tranedal op pad skool toe. Dit was tranedal oral. Dit was regtig skeidingsangs geweest tussen my en Zwian om hom af te laai en te los. En dan kan hy vir 'n hele ruk in die oggend glad nie konsentreer en fokus op wat hy moet doen nie. So met die gevolg is, toe het ek engele op my pad gekry, wat julle is, en julle het ons lewe oornag verander. Hy het gesukkel om stil te sit in die klas om te werk. Hy kan dit nie doen nie. Sy woorde is net die hele tyd ek kan nie. Dis sy woorde. En ek moet sê, vandat ons betrokke is by julle, sien hy uit daarna en hy kan. Hy probeer alles, hy doen alles en hy is baie gelukkig. Nou ervaar ek, vandat hy die Zwinkinetic gebruik, dat hy nie meer huil nie. Hy slaap in sy eie bed. Hy doen sy roetine by die huis. Hy sien uit daarna om skool toe te gaan. Ek kry foto's van sy werk wat gebeur. Hy is so trots op homself oor wat hy bereik in sy klein lyfie. So dit maak 'n groot verskil by my. So vandat hy die Zwinkinetic gebruik, kon jy agterkom dat sy skolastiese vordering verander het? Definitief. Daar is sekere goed wat 'n graad RR maatjie en 'n graad R maatjie moet kan doen. Basiese goed soos kleure ken, hulle moet kan tel, hulle moet syfers kan herken en kan skryf. Zwian kon dit nie doen nie. Hy moet my mamma se selfoonnommer ken, hy moet weet waar hy bly, hoe oud is jy, wanneer verjaar jy. Zwian kon dit nie doen nie. Vandag kan Zwian dit doen. So dit definitief help hom om te fokus en hy laat sy energie vry op 'n ander plek, want hy het nodig om te fokus in die klas. En ek dink dit is belangrik vir so 'n klein lyfie veral om hulle stil te kan kry en te kan laat konsentreer. Want dit is iets waarmee hulle nogal sukkel. Ek dink op die jonger ouderdom is dit iets waarmee hulle sukkel om nie te weet wat om met daai energie te doen wat binne hom is nie. En die Zwinkinetic help regtig daarmee. Ek is baie bly om dit te hoor. So ek wil bietjie insig hê oor julle dag tot dag roetine. Hoe het dit verander vandat julle die Zwinkinetic gebruik het? So ek het 'n bord hier in my yskas en elke aand sal ek vir Zwian vra, kom wys vir mamma, wat het jy vandag geleer? So Zwian, vir hom was dit, mamma, ek het broodjies geëet vandag. Daar is nooit iets geleer gewees wat hy konkreet kan onthou en vir my kan kom herhaal nie. Hy teken nou al op die bord. Hy kan myl teken en homself teken. Hy kan syfers skryf tot by 10. Hy kan alles al skryf en hy skryf sy 7 en 9 reg. Dit is nie meer agterste voor hom nie. So dit het definitief 'n groot impak op sy selfvertroue en om sy selfbeeld, want hy voel nou ek kan ook iets regkry. Ek is ook iemand. Sou jy sê, watse terugvoer het julle gekry van die onderwysers af by die skool? Okay, so ons is elke dag in verbinding met mekaar. Ek word elke dag op hoogte gehou van wat se werk gebeur en hoe vorder Zwian, met video's en voice notes en prentjies, en dis net positief. Hy probeer en probeer en hou aan probeer tot hy dit kan regkry en hy gee glad nie meer op nie. Daar is nie meer 'n ding van ek kan nie. Hy probeer alles tot hy dit kan doen. Dis wonderlik om dit te hoor. Ek wil graag weet, vandat Zwian die Zwinkinetic gebruik, sal jy sê dat daar iets in terme van sy postuur by die huis ook verander het? So ek is een van daai mammas wat glo roetine en dissipline moet gebeur. Dit begin by die huis. So ek leer my kinders dat ons sit by die tafel en eet, ons doen gebed. Zwian kon nie stil sit aan tafel net vir daai rukkie om aandete te eet saam met ons nie. Nou sit hy met sy boutjies en ruggie teen die stoel en ingeskuif. Hy weet nou al presies hoe hy moet sit en dit is dieselfde in ons motor ook as ons skool toe ry. Hy sit regop op die stoel. Dis nie meer gekruiste beentjies bo op die sitplekke nie. Lenet, behalwe sy akademiese vordering, het jy iets anders in sy gedrag agtergekom? Ja. Ons het baie erg gesukkel met skeiingsangs. Ons het gesukkel met sy slaappatroon. Hy het by my geslaap en ons sukkel glad nie met skeiingsangs meer nie. Hy sal nou na enige iemand toe gaan. Hy word gemaklik by die skool afgelaai. Hy het baie meer selfvertroue om maatjies uit homself maatjies te nooi en te gesels en te speel, en hy slaap in sy eie kamer en hy slaap deur. Die man slaap al 7:30 in die aand en hy word môreoggend eers weer wakker vir skool. Jy het genoem dat jy 'n lang paadjie gestap het met Zwian om hom te kry dat hy waar hy vandag is. Watse ander produkte het julle ook gebruik? Ja, ons het fidget toys probeer, ons het medikasie probeer, ons het klomp verskillende kanale en klomp verskillende produkte probeer en hierdie is by verre vir ons die beste. Ek en jy het nou baie lekker gesels oor die Zwinkinetic. Sal jy die Zwinkinetic aan ander ouers ook voorstel? Ja, ek sal dit verseker. Jy moes dit al gister gekry het. Jy moes al gister 'n plan gemaak het om met hierdie roete te gaan om jou kind te help. Dit maak 'n groot verskil. Ek wil net hê elke ouer moet besef dat hulle nie kan saampraat as hulle nog nie die stap gevat het en dit net probeer het nie. Dankie, Lenet, vir jou tyd en vir jou insig wat jy met ons kom deel het rondom Zwian en die paadjie wat jy gestap het. Baie dankie, Arika, en dankie vir die verskil wat julle maak in ons lewe. Sien julle dan tot ons volgende keer connect.